Mijn naam is Lydia Philander, ja. En wanneer is u geboren? Ik is geboren op 9 oktober 1934. En u naam en van? Mijn naam is Helena Alice en ik is geboren die 1940, die 22 oktober. Nou, vertel vir my, waar is u geboren? Ik is geboren in Elim, in Bergstraat. En na die tyd het my pa die huis gekoop toe, het ons verder gewoon in Kingstraat. Wat het die ma en pa gedoen? My pa was een retakdekker en my ma was een huisvrou. Ja. En hoeveel kinders was julle? Ons was 9 kinders. Ja. En die ma en pa? Ek is nie eintlik in Elim gebore nie. Ek het op 'n plaas gebore, Fairfield is die plaas, en naam 'n groot plaas. Daar gebore, maar ek het toe begin skool gaan hier in Elim. En het ek nou skool gegaan tot standaard 2 en toe na by die plaas was 'n buitestasie van Elim, 'n sendingstasie, buitestasie van die kerk. En daar het ek toe verder gaan skool gaan tot nou, standaard 6 toe. Is dit Houtkloof? Is Houtkloof. En ek het getrou ook later daar, jare daar. En wat het u ma en pa gedoen? My pa het eintlik op die plaas gewerk. Hy was 'n skaapwagter gewees. En baie jare, ek is daar gebore, maar my leeftyd was, my opgroeitijd was daar gewees. En toe ek nou begin groot word, dat ons nou uitgaan om te gaan werk, toe ek nou uitgegaan gaan werk, en toe na 'n paar jaar het ek weer teruggekom na die plaas, toe het ek op die plaas gaan werk. Hoe oud was jy toe jy begin werk het? 14. En wat gaan doen jy toe? Huiswerk. En jy? Ek het ook op 14 jaar, ek ook uitgegaan. Eerst het ek op die plaas gaan werk, die naby by Daalsdorp, en toe weer kinders opgepas in Napier, en toe weer teruggekom huis toe, en, maar ek het baie jong, het ek getrou, maar in daardie tyd het ek Kaap toe gegaan, en daar gewerk in Pylands, en toe teruggekom, en toe het ek getrou. Op 21 heb ik toe getrou. En, maar, my huwelik het nie lang gehou nie. Baie swaar gehad. Ek kan eintlik 'n boek skrywe van my lewe. En, in daardie tyd, toe my ma vir my gesê, jy beter maar weggaan. Toe gaan werk ek vir professor Rycroft in Kirstenbosch. Maar ek het nie kinders gehad nie, maar toe ontmoet ek daar 'n vriend. En soos die lewe is, gebeur daartoe. Iets groots mis my. En ek was baie bly daaroor, maar my ouers was baie ontevrede. Baie. En daaroor was het eerbreek, nee. Maar ek het nou net nog die een dogter, die seun is oorlede, toe 2 kinders so na mekaar. En my dogter bly langs aan my. Sy is nou 50, in die diep in die 50 gesê, maar my seun is oorlede. Nee. En het was vir my so gelukkig dat ek daar die tyd huis toe gekom het om my oom te kom oppas. Ek wou nie in die Kaap uit huis toe gekom het nie. Was my bitter swaar om huis toe gekom, want ek het baie lekker in die stad gewerk en in hierdie huis het ek toe groot geword as kind. En ek het in hierdie huis gebly tot 14, dit was my oma my oppas huis. En toe moes ek my oom kom oppas en toe hy die dag sterwe, 89. Toe vind ek uit ma. Ek is baie bly dat ek kom oppas het. En die werk gelos het, die baie geld gelos het, ek kom oppas het. Daar kry ek toe die huis. Ek erf die huis van my oma en my oppa, wat ek voor groot geword het. En ek kry die huisgoed, kry ek alles. Daar was baie niggies en neefs, maar hulle het allemaal ingestem. Ek kan die huis kry, en met huis en goed, hulle wil nie die goed heen nie, en so, ja. En toe is so gelukkig dat ek huis kom, is ek nou by my dogter, want haar man was baie siek, het kanker gehad, en dat ek weer, nou weer vir haar kan bygestaan het, nee, met die kinders, en onszelf, ja.
En u, het waar u een man ontmoet? Ja, ek het toen op die plaas gewerk, het is een baie groot plaas, die huis had ons bij gewerk, het was 6 wat ons daar gewerk het. En toe het ek my man daar ontmoet. Hy is van Elim, die man van my gewees. En toe het ek nou daar om ontmoet, hy het nou altyd daar kom kerk hou, die Moravische kerk, het mense so in toe gestuur om daar dienste te kom hou eenmaal in die maand. En toe was hy nou een van hulle wat ook daar kom dienste hou. En ek en een ander vriendin wat saam met my gewerk het, ons het een sonderskool daar begin. Die kinders, daar was baie kinders op die plaas. Toen ons daar sonderskool gehou. En toe is sy toe later aan haar weg en toe ek en haar, toe kom haar sister daar weg, toe ek en haar sister aangegaan met die sonderskool. Maar toe trouw ek toe. Ek het 5 jaar daar gewerk en toe trouw ek toe. En toe kom ek nou terug Elim toe, ons bly toe hier. En toe het ons omtrent vir 6 jaar hier in Elim gebly na my trouwe. Wat het die man, hy was die plaaswerker, maar toe hy nou terugkom Elim toe, wat het hy toe? Nee, hy was nie een plaaswerker nie. Hy het in Elim gewerk, soos ons sê die werfie boe. Daar waar die brakantse huis en die werf, daar waar die kantoor is en daar waar die winkel op was nog daar. Nou daar het hy gewerk, die is heining geknof, skoon gemaakt, dat was die werk daar. En toe na 6 jaar, toe het ons Kaapstad toe getrek. Die biskop Alster was toe hier predikant en hy het toe vir hom gevra of hy nie. Daar is een werk in Filippi by die Lutherse kerk as opzichter. Of hy nie so in toe wil gaan. Hy het eindelijk teen sy sin gegaan, maar ek het vir hom gesê, kom ons gaan maar. En toe het ons nou daar so vir 30.5 jaar in die Kaap, dat ons daar gewerk by die Lutherse kerk. Dit is nou die Duitsers wat die tuine daar in die vlakte sit, dat het die kerk hoort aan hulle. En toe het ons nou daar gewerk, hy is opzichter en ek het nou die kerk en die school, daar was een school, Duitse school, moet ek nou skoon gemaakt het en later aan die saal, al die werk daar gedoen. Toe hy nou pensioen gegaan, toe kom ons terug Elim toe. Want hy het ook sy ma se huis geërf. En toe was ons 3 jaar hier gewees, toe hy oorlede. En nou is ek nou 18 jaar hier so. So eindelijk is ek nou 15 jaar sonder om hier in Elim. Ek het toe vir 10 jaar alleen geblei. En ek het 4 kinders, 3 seuns en 1 dogter, hulle is allemaal in die stad. Maar toe, na 10 jaar wat ek nou alleen geblei het, toe die jongste seun, hy het in die stad gewees, toe sy vrou oorlede. En hy het toe 3 kinders. En die kleintje is toe 2 jaar oud. Enetje is toe 6 jaar en die een is nou 10. Toe kan hy nou nie koop met hulle nie. Alleen nie. Toe hy my gevra, maar hy ga gewoon blij, toe wou ek eerst nie. Want ek is mos nou gelukkig alleen. Verhoord hier aan verskillende organisaties, ek het daar voorlewe gehad. En toe sê ek op die oomlik, maar ja, nou bly hulle op die oomlik by my. Maar ek het nog altyd baie bedrywig. Ons het een vrouwenvereniging wat ek kan behoort. En daar hoort ons die bejaarde klap is ook by. Maar voor dit was die gesante wat ek kan behoort het. En daar by die tehuis is daar by die gestremde kinders. Daar was ek vir 13 jaar op een beplanningcommittee. So ek het eindelijk een voorlewe gehad en ek het nou nog, gaan maar nog aan. Vertel vir my bietjie, wat doen die senior klub anders ter? Die klub, die bejaarde klub wat julle aan behoort. Nee, ons gaan maar net in die oggende 10:00, dan kry ons, bedien hulle vir ons met tee, en dan daarna hou ons dan môre seën, nê. As ander iemand ek môre seën kom diens hou, en daarna, dan, somtijds daar kom daar iemand wat nou vir ons iets kom voordra, of so, en dan kan ons naalwerk doen, of spieletjes speel, of so, ja. Was altijd bezig en dan kom die thuisverzorgers kom daar en dan kom ons naals en tonen en zo lekker manicure voor ons doen daar en zo aan. Ja. Dan krijgen ze een lunch en dan 1 o'clock in is zo af 2, dan komen ze nog weer huis toe. Zo dat is maar net 3 keer in die week. Ja. Maar ons geniet het daar. Ik was ook daar. Ik heb in 2008 was ik die kok daar. Ik daar gekook, ja. En toe breek ek my voet en toe moet nou iemand anders een week krijg om te kook. Maar ek hou daarvan, ek is baie lief van kook. Bak en amal daar, ja. Ons het gister met die tannie gesels wat by die soppot betrokke was. En sy het gesê, Santa het ook een soppot gehad? Ja, ons was baie
Santa was baie betrok bedrywig in die dorp gewees. Ons het eenmaal in die week een soppot gehad en dan het ons ook uitgegaan, ons het pakkies vir die patiënte gegee. Altijd die is dat die patiënte net, soms is daar min en soms is daar weer meer. Dan het ons grocery pakkies uitgedeel. Ons was baie bedrywig gewees, Santa, maar toe het maar nou sommer net so doodgeloop. Wat eintlik baie tragies gewees, want ek was baie lief. Santa gewees, om daar betrokken te wees. Want hulle het goeie werk gedoen, en dat hulle nou eenmaal in die week het hulle by die bejaardes uitgegaan, en beteer gaan nou in die ochtend te morgen sien, gaan nou, so hulle was regtig baie bedrywig, maar hulle toe nou, maar het was allemaal net so, tot niet gegaan. Want ek het ook nog gesê, dat ons kan ons weer maar opstaan, en weer verder aangaan. Maar nou, daar was ook baie bejaardes gewees, nee, een paar bejaardes. Nou, hulle het ook natuurlijk nou nie meer kans gesien om weer van vooraf maar nou aan te gaan nie. En so het het maar nou tot niet gegaan. Ja. Ons het gewonder, dit lyk vir heel wat ouwe mense bly in Elim. Nou, hoe werk het met die huise? Gaan het maar van die familie naar die volgende geslag toe oor? Of kan iemand van buiten af koop? Of hoe werk het? As u van buiten afkom, dan moet u eindelijk hier aan die kerk behoort. Je moet een Moravier wees. Ja. Je kan, kan ander plek wees, maar zolang je Moravier is. Ja, ja. En dan is daar een hierpenny wat ons betaalt elke jaar. Dat is maar 50 rand noem ons het. Ons noem het een hierpenny. Nou, vroeger jaren, het het verstaan, die hierpenny wat ons betaalt, kan ons gaan een hotel in die veld. Kijk, hier was ons nooit elektriciteit gewees nie, nee. Dit is maar nou een klompe jare gelede waar die elektriciteit is, nou kon ons die hout gaan haal, en ons kon, die gesaides, die boere op die plaas, en ook as ons te sterwe kom, dan koop ons nie die grond wat ons begrawe word. Die grond is ingesluit, so jy betaal nie die persone wat vir jou die graf grawe. Ja, maar verder is die grond verniet, jy betaal nie daarvoor nie. Maar zo'n kerkrechte moet betaald wees. Kijk, ons betaal niet een tiende niet. Ons betaal een zekere bedrag in een jaar. Je kan het elke maand betalen. Of je kan dat bedrag voor die volle jaar betalen. En dan dit moet ook betaald wees als je te sterven komt. Dat is een voordeel voor jou. Vertel van mij, hoor, is baie feeste in Elim. Vertel van mij van die feeste van Elim. Ja, ons het mos nou... Eindelijk is paasfeest vir ons nou die vernaamste feest vir die jaar. Ons vier kersfeest en so, en dat ons kinderfeest met die kinders en so. Maar paasfeest, ja. Ons gaan nie weg uit ons dorp uit met paasfeest nie. So wat gebeur alles paasfeest? Wanneer? Begin by die Witte Donderdag. Nee, dit was Palmsondag. Palmsondag, ja, by Palmsondag. Ja. En jy weet Palmsondag begin. Ja, begin maar bij Palmsondag. Ja. Nou, Palmsondag word die jong mense geconfirmeer. Eindelijk in die jare wat ek en sy geleer het, vir aanneem, ons moet ons leven aanneem. Ja. Dan het ons vir 6 weke elke dag klas geloop in die achtermiddag. Bybelstudie, nee. Jy krijg gesange om te leer en bybeltekste. Dan moet jy morgenmiddag, moet jy daar nou voor die leraar kom opsê, ek vraag vir jou. Maar jy moet het leer, want jy weet nie of ek jou gaan vraag nie. Maar daar het ons vir 6 weke, en dan word ons nou Palmsondag, word ons nou dan aangeneem. Dan jy moet nou wit rokke aan, met so'n mooi doekie wat so mooi gebind word, om jou kop, jou haare word bedek. En dan na die aanneming nou, dan gaan jy nou by die koffermande, noem ons het ons nou nie, dan gaan ons die by hulle huise thee drink, en ons loop met sakke koek, is een belevenis. Nou, dit is nou Palmsondag. Hoe lang en, voor paasfeest is Palmsondag? Week. 70 dagen. Voor paasfeest, ja, week, ja, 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 week. Maar, en die zondag aand, ja. Na die konfirmande klaar is, die thee, en by 6:00 of 6:00, dan gaan ons allemaal by die inkom van die dorp, gaan ons daar af met palmtakke. Nee? En dan is daar een donkie, en hulle is in die klere drag gesit, en dan stap hulle daar van die kerk af, van die
een van die dorpen af stap hulle nou op tot by die kerk. En dan sing hulle ons nou die paasliedere. So lank hulle dan as die kinders en die kovermande en dan die kerkrade en dan die gemeente. En is allemaal het nou hulle skaafs en koppers toe. Dan stap ons nou tot daar. En dan sing die kinders in die kerk met die koor, sing die Hosanna. Ja. Dat is die hoogtepunt van Palm Sondag. Ja, ja. Palm Sondag. Ja. En dan daarna berei ons ons voor vir Witte Donderdag en Goeie Vrijdag. Goeie Vrijdag het ons heel dag, Witte Donderdag, het ons moest nou die drie diens. En dan die aand het ons een groot nagmaal, dan het ons allemaal spierwit aan. As een belevenis. Spierwit aan. Wow. Dat is mooi om te sien. Van tevore was het nooit so nie, dat allemaal daar is nie, maar nou sorg allemaal wat in die stad is, wat Elimus is, sorg dat hulle nou hier is 7 is. En as jy laat kom, as die deur toe, dan word die deur nie opgemaak nie. Al die deur word toegemaak en so aan. Dan kry jy nou jou wijn en jou brood, nee. En dan op Good Friday oggend is het nou weer die diens 10:00. En dan is het weer nagmaal wat nou nie die vorige aand die nagmaal gebruik het nie. En dan daarna gaan jy nou eet en dan nou weer op 3:00 is het nou weer die kruisiging van Jesus en dan huis toe en as hy nou klaar is, dan is ons allemaal klaar, ons huis toe en dan sien jy die man stap by alle die vriende hier by my was het geweest, was so mooi. Kom hulle die mans die kerk met hulle swart soes en hulle wit hem en swart tyd, nou stap hulle hier af. Nou gaat hulle van allemaal sy vriend vir huis vir een drankie. Nee, allemaal vir een drankie. Dis soos die oude traditie van al die jare, doen hulle dit nog. Nee, en nou by my in die huis, gebruik ek moos nou nie eindelijk alcohol nie, en ook nie rook nie. So, daarachter is een flat, toe het ek van my broers dochter gesê, jylle sal maar die flat moet reg maak. Waai, dit sal ek nou nie kan vat. So die klompie toe allemaal nou hier deur gestap, door daar achter en daar gesit. So dis wat hulle nou, allemaal soos een traditie. Hulle doen dit elke jaar en so aan. En dan, nou vrijdag aan, is daar nou niks gewees nie, nee? Daar was nou net een bassijn speel gewees, nee, in die kerk, ja, nee. En dan, Easter Saturday, zaterdagochtend, dan gaan die mense die grafte skoonmaak. Al die graftes word skoongemaak en gewit en so aan. Dat is prachtig, was u daar gewees. En daarna, dan gaan allemaal mense wat graftes daar het, gaan al die graftes blomme opsit. En ek het gevaarlike klomp blomme wat ek gaan doen. Ek is hier op met die klomp blomme. En ons het al die graftes is prachtig afgeverf en mooi gemaakt en so aan. En toe is het allemaal maar weer teruggekom en maar weer huisbezoek en so. Daar is. En zondagochtend het ons opgestaan, so 5:45 opgestaan en 6:30 is ons nou weer voor die kerk. En so is ons met een groot groep is ons op naar die begraafplaats toe vir die opstanding van Jesus, nie? En dan is het daar die diens gehou en dan word allemaal wat in Elim en elders afgestewe en begrawe is, sy name was allemaal afgelees. Ja. En na daai tyd, dan is ons nou huis toe gekom en ons lekker ons kossies gemaakt en voende vleisies gebraai en lekker kos gemaakt. Dan is ons toen, het ons nou weer kerk toe gegaan, daai was nou 10:30. Was ons hier in die dienst en daai was nou, was daai nou onze laatste dienst. Ja, dat was die aanddienst. Daai was onze laatste dienst. Toen ons by die huis gekom, was het nou, laat ons by die huis gekom. Ja, seker so 1:00. 10:30 toe die huis gekom, ja. Dat is het keiertijd. Lekker gewees en keiertijd, klaar, gerus. Toe ek nog so staan, lekker voor die deur staan, die kom allemaal my vrienden in, toe so allemaal weer rondom tafel, lekker die koeken op die tafel, lekker. Toe hou ons nou pas wees.
Sonder die drankie. Ek het ook al gevra, dis dan een speciale kos wat die mens maak vir paasfeest. Ja, Good Friday. Ja, dan. Good Friday het ons mos nou die vis. Maar het het nie gebeur vir hoe jaar in Elim dat daar pickelfish was nie. Het was meeste, my ma was nooit geglo aan pickelfish, het was groenboontjie bredie, nee? Ja. Groenboontjie bredie. So ek maak ook nie eindelijk pickelfish nie, en hulle my skoonsus uit die vis gebring in die stad uit. En ek was ook een vir hospitalbans nie. En hulle het allemaal daar nog gebring. Ek was nog gelukkig, want ek nog alles so gekreed in die stad uit. Nie. Ja. Ja. En die kinderfeest, vertel my van die kinderfeest. Ja, vertel jy nou. O ja, kinderfeest. Dan kry ons nuwe klere, die kinders, nee, gaat van die kinders. Nuwe klere word geknop in die skoene. En weet nie, toe ek een kind was, nou, op die ons kinders was, in ons tyd, het die kinders ons nou hoedjieskerk toe gedra. En ons het die mooiste hoedjies gehad. En skoene. En my eerste kinderfeest skoen het my ma van my groen skoene gekoop. Maar ek het so gehuil, ek het nie van die groen skoene gehou nie. Nou ja, dan het ons was nou, is vir ochend is ons nou gewone dienst nie. Maar die kinders leer ons liedere in die skool om in die kerk te sing, die dag. En dan sing hulle nou 2 of 3 liedere in die kerk die ochend, met die ochenddienst. En dan in die middag, dan noem ons, die middag kom ons ons nou weer kerk, daar noem ons nou die liefde maal vir die kinders. En dan kry hulle ons nou een bolletje. Maar ons groot mense kry ons bolletje die 13e Augustus. Nee, dat is die daar is nou weer Augustus maal. Daar wat die ding is. En die kinderfees is ook ons die tyd, die kinderfees. Nou dan kry ons groot mense die 13e en net die Sondag daarna as die kinderfees. Dan kry die kinders hulle bolletjes. Is dit nou soos mosbolletjes? Ja, mosbolletjes. Ja. En nou, as die kerk nou uitgaan, dan gaan die kinders nou by, nou maak jy groepies vir mekaar. Ek kies een paar van my vrienden, sy kies een 8 vrienden. Dit maak jy saak hoeveel jy is, of jy nou 10 is, of jy 2 of 3 is. Nou gaat jylle by mekaar sy huise sing. Nou die liedere. En dan gaat jy nog by die ander mense sy huise ook sing. En by allemaal wat jy kom, kry jy jou pakkie. Nou, in ons tyd toe ons school gegaan het, dan het ons koek gekry. Die mense koek gebak, verskillende soorte koek, dat kry ons nou koek. En maar, die kinders kry nou nie meer koek nie, en hulle kry nou nog chips in die pakkie gesit, en lekker stikke goedjies nou. Dan gaan in vruchte, net soos lemoen en daai, dan gaan hulle nou van huis tot huis sing hulle. Nou, in ons tyd het ons die maandag na kinderfees, was het ons vakansiedag gehad by die school. En daar boven die rugbyveld, daar was baie bos gewees. Dan het ons daar gaan piknik maak. Daar was ek een sandwalle. Daar gaan al die kinders samen zo'n doet. Maandag moet hy het koek. Nou kan u weet, hy groot koek is ons nou pure krummers. Nou sommige van die kinders en ouders het samen gegaan. En gaan ons nou daar piknik maak met die koek. So dit was eigenlijk baie lekker, dat is nou een kinderfeest gewees. Ja. Nou, dit was baie aangenaam. Nou, waar kom het vandaan? Hoekom is daar kinderfees? Is daar betekenis aan jou op? Ons het ons... O, so Sinakino. Ja, daar is een betekenis. So Sinakino. Ja. Begint daar in... Ja, in Hernoot, nee. In Hernoot begint. Hernoot, ja. Ja, daar was een meisiekind in Hernoot, wat op bekering gekom het. Sy was baie jong. Ek denk, sy, ek kan nou nie weet of sy 12 was. Sy. Ek praat om onder correctie. Sy was 12, ja. Nou, sy het op bekering gekom. En daar het het ontstaan. Ja, maar dan mag ons nie die tyd dienste gehou het as moraal wees. Daar mag weer moraal wees gewees het. Hulle was ons doodgemaak nie. Ja. Maar sy het vastgestaan. Sy wil leer. Sy was 12 jaar oud, ja. Ja, en sy het so daar het het begint, dat het ook Elim toe gekom het, nee? Ja, ja. So die Moraviërs was vervolg geweest toen op daar? Ja, en was dat het vervolg geweest, ja. Ja, ja. En het was, daar die jare was het, was hulle baie streng en het moet so wees, maar nou verander, alles het nou verander, nee? Baie dingetjes van die... Ja, wette ja, nou alles het baie verander, maar ons probeer om het nog so te hou, soos ons voorouers vir ons het voortgegaan het, ja.
Ja, meer standvastig te wees. Ja, maar ja. Nou is een ander tijd, ja, die jongspan, ja, is ons nou, ja, niet meer zo. Ja. Is ons nou, ik zou maar zeggen, moderne tijd. Ja. Maar daar is nog witte, hij was bij je wee, hij was altijd bij je. Ik zou maar zeggen, witte geweest, nee. Ja. Dus mag, mag geen alcohol geweest het op je dorp? Is, mag je verkoop niet, maar ik denk je is, ik heb nog niet gezien, nie, maar ik denk je is wat hulle verkoop. Ja. Maar daar jaren heeft van die oude mensen ook verteld, dat die dijk, die was een Duitse predikante moest, nee. Nou, dat hulle was ons bijers, dat is hulle wat ons op die witte gemaakt het. Dus de bijen zeggen, als ze jou dronk zien, dan word je uitgezet. Ja. Nee, ja, word je, ja, uitgezet in die, ja, dorpheid. Ja. En als je moet les maken, dan word je uitgezet. Ja. En als jij, nee, drie kinders gehad hebt en je is niet getrouwd, nie, dan word je, nee, ook uitgezet. Ja. En kon een mens weer terugkomen als je dan weer beter begon leven hebt? Of was het permanent? Ja, ja, nee, ja, maar was bij je bij een streng daar jaren. Bij streng geweest. Ja. Ja. Kijk, nou ook, hier is... Alles, daar is nog van die wetten, maar die mensen komen het niet zo na, nie, nee. Ja. Dat al wat verslap. Je mag ook, nee, mag ook, moest ook niet samenwonen, nie. Samenwonen, nie. Zo, daar was nog een paar, nee. Drie of vier paardjes waren nog kort getrouwd, ja, nee. Die leraar laat nee, maar, mag, die predikant laat wel nou trouwen en zo. Maar nou, hier is nie eindelijk huizen vir hulle, nie. Zo, so, ons proberen nou om huizen te krijgen, nee. Maar als je jou eie huis uitmaakt, dan moet het moos, of wat het moos onder die kerk. So die huis is nou my huis, die gebouw is myne, maar nee, die grond nie. Die grond hoort in die kerk. Kerk, ja. Maar hulle probeer maar ons keer laat hulle een, dan gaat hulle een om wegvat, daar kan enig een nie kom bly. Soos om genade nog. Ja, ja, dan kan hulle daar by geel, daar is geel, geel kop wat daar sit, is geel kop, en dan kan hulle daar gaan bou. Ja. Die andere ding wat ik gehoord heb, wat jullie bekend is, is Blommefeest. O ja, dat is een tindermaan. Dat is maar zo'n erfenisfeest, nee? Oh. Van het saam. O, daar, ja, daar die men daar, o, sy gegrievel met my. Daar was nog, daar print wat daar staan, is nog ek. Ek is, my sister is eerste, en ek is die tweede prinses. En Chrissy, waar dan nou bij was, hulle gelunch, dat sy daar. Toe is ons nog gekies. Die bloemenvies als grannies. Wender sukkel so met ons. So, dit was baie mooi, ja. Wat gebeur by die bloemenvies? Jy ken van jou hulle het stalletjies wat hulle uit vir hier. Nee, dat nie. Hulle kan een stalletjie opzet. Die een, ja, die een vertrek is net bloemen. Nou, is het nou soos veldbloemen of wat? Ja, net veldbloemen. En dan die fontein, daar is nog, amper soos het nou in die veld, dit word ons nou doen, nou die kerk, die kerkie gebouw is nou in daar, en dan maak een kerkie, daar hulle daar kerk, en dan kom jy voorbij die kerk, en binnen die kerk, is ons nou ook printen, soos Elam nou begin, die printen is nou daar, van die kovermande, en van die nachtmaal, en voorskotjes hang daar, so eie aan Elam, nee? En dan is die blomme, hele uitstalling is die blomme, al die soorte wat jy nou kan aan dink, want Elam is mos goed bekend vir sy blomme. Want ek dink die meeste species is daar in Geelkop, is die meeste species daar. So dan maak hulle nou, en dan is achterna verkoop hulle van die blomme, en dan kom mense met baie blomme, vragte blomme, dan verkoop hulle, dan koop die Kaapse mense wat nou kom, hulle koop het so, die eigen jaar krijg nou in, om by die blommefeest inkomste te sit. Ja, dat lekker braai is en baie mense van die stad kom en dit hulle stalletjies daar, want die hulle betaal, hoeveel, R400 nie vir die stalletjie? Ja, en dan die geld is hulle sinne, maar die geld van die stad gaat moes nou na die bloemenfeest toe. Ja, so en die kerkbazaar, vertel van die kerkbazaar, wanneer gebeur dit? Die kerkbazaar. O, die kerkbazaar, is die een van die maand nie? Ja, die een van die maand, ja, het ons kerkbazaar, eenmaal in die jaar. Ja. En dan het ook die weke, ons is in weke opgedeel, nee? Die straat is in weke opgedeel. Ja, die is nou die A, ja. A-week, en die kerkstraat is B-week, ja, en so. En ek denk, ek is by die C-week. Nou, ons is in weke opgedeel, en nou in dat, dan kry ons een week om te woeker, om geld in te samel op verskillende maniere. Nou, ons geld insameling is een hoogtepunt, is woensdag aan is pudding. Bazaar pudding. Bazaar pudding. Dat is nou, alle omtrent, alle weke, doen dit. Nou, ons het nie,
Hulle hou die sager saam, net een week en die week en die ander week en die ander week nou weer. En dan het ons nou, dan het sommige weke, dan op vrijdag aan, een braai miskien, en saterdag het hulle nou weer een stalletje hier onder op die café, sy stoep. Ja, ek kan nou besluit wat ek wil doen. Nou, ek verstaan nou, daar is gewoon dans, wat een concert is, wat nou? Ja, vrijdag aan een concert. Die week hou nou vrijdag aan concert. Dus ik kan maar een stuk in een concert. Maar hallo dan concert. En dan bij die bazaar, die week nou allemaal een stalletje. En dan is daar nog een organisaties ook wat. Allemaal een tafel, hier stalletje die tafel. En dan kijk ze ons wat nou bij die vrouwenvereniging behoort. Dan het ons ook ons tafel. En dan die sonnaskool het hulle tafel, die jeug het hulle tafel. Al die organisaties neem deel aan dit. En ons hou heel dat bazaar. En dan die hoogtepunt van die bazaar as daar gebied word. Oeh, daar is wat die groente en die vruchte, donaties wat hulle kry, word gebied. En daar is skape wat hulle bied, daar is beeste wat hulle... Daar is ja wat hulle beest gehad vir 10.000 rand. Toe die man het deeg, toe bied hy daar op en hy betaal het. En hy gee dit weer terug en hulle bied toe weer daar op. En skape en varke. Nou, daar is nou, as die tafels nou al die binnen klaar liggen, dan is daar nou buiten, wat hulle nou die bied doen. Ja. So, die bazaar is ook een belevenis. Maar dat is baie lekker as jy bied, maar moet nie as jy die bied moet betaal nie. Daarom, ek bied niks, want hulle stop nou net daar. Waar krijg ek een 1000 rand? Ja. Nou, jy het gesê, die plek is bekend vir sy blomme, ja. Waarvoor nog? Wat word van Elim gemaakt of kom van Elim af wat bekend is? Is ons nou ons om nou sy melkery, nie? Ja, maar vroeger jare, hier so wat Jesus sien, die ding is, hy was tuine geweest. Ja. En die mens het altyd baie patats geplant. Ander groente ook, maar Elim was baie bekend vir sy patats geweest. Nou, hier is nog seniors. Die meeste wat nou die tuin maak is seniors, hier en daar van die jonge mense. Maar die meeste is maar seniors wat die so tuin maak. Nou die patats is nie meer, jy weet die grond is, jy kan nou nie meer al bietjie uitgeput en so, maar nou, daar is ons nou allemaal, dat was allemaal tuine gewees. En soos jy daar boe ook ingaan in die werve, achter daar by die meel daar, was tuine gewees, die mense tuine gemaak. Maar nou ja, soos hulle nou, moest toe nou die melkery begin, toe hulle moest nou die, tuin en dan was nog geneem en toen maar nou die soort die dinge sal maak. Maar meeste van die boerdery in Elim was mos, die meeste mense het mos skape gehad vroeger jare, maar nou dink ek die beeste wat hulle nou aanhou is 'n beter inkomste. Nee, 'n beter inkomste. Want as die koeie nou, die kalfies nou daar is, nee, die versies hou hulle maar die billetjies gee hulle weg. Geen van die mense weg, want die is nou niks tot nut vir hulle nie. So ek dink met die beeste maak hulle mede geld. Ja, ja. Maar ons ja, kry nie melk by die melkery. Ons kry nie daar nie. Want hulle moet dit mos pasteur, hoe noem hulle dit? Oor pasteuriseer. Ja, ja, en dan weet jy die machine die daarvoor nie. So maar ek het gesê vir hulle, maar kyk hoe fris en gezond is ek was al 84 geworden. My ma en my pa die melkery gehad, die botter gemaakt en ons het die melk, eerste melk het ons gedrink en nie maak ek aan niks. Nee, ja. Nou wil hulle nie vir ons tuig. Dit eerst het hulle gegee, nie? Ja, en nou gee hulle nie meer. Ja, so waar te gaan hulle melk dan nou? Pamela kom het al. Die melkery is nou 10 jaar oud, nie? 10 jaar oud, ja. Maar toen hulle 10 jaar oud is, ons een prachtige skenk gekry. Het jy ook gekry? Ja, ja. Dit o, ons een prachtige skenk gekry, ja. Ons het die kasse gekry en die juice gekry. En, o, ons was gekry en remis. Kaas gekry. Kaas en alles die. Ek het gehoor, iemand het gepraat van die salami wat hulle hier gemaakt het op die tuin. Ja, dat was die Duitsers. O, ja. Die lekker salami. Maar. Ek eet nou nie die salami wat die mense nou maak. Nee, dit is nie dieselfde nie. Want hierdie, maar die man wat het gemaakt het, hy is oorlede en hy is weg in die kus met sy recept. Maar die Duitsers het ons die salami gemaakt en dat hulle ons leweworst gemaakt. En bloedworst het hulle gemaakt. En dit moes, hulle is baie goed gewees daarin om het te maak. Nou toe hulle weg is, toe het toeristoekomstelselmatig
Ja, dat begin maar nou nie meer daar. Ja, nie die selfde nie. Ja. Tot wanneer het die meel nog gewerk? Maar die meel, ek dink die meel weer nou, nee. Maar tot wanneer het hulle nog gemaal? Nie wat hulle gemaal het nie, dis al nou hele klomp jare gelede. Ek dink toe wel. Maar ek dink soms as daar besoekers kom, dan sit hulle meel, dan sit hulle koring in. Ja, as daar nou besoekers kom, hulle nou sien, nee. En die water is daar en die meel kan beweeg. Ja. Nou, toe die winkel tot niet gegaan het, toe die meel ook natuurlijk, want kijk, het was meel gemaal vir die winkel. Ja. En ook as ek koring gesaai het, nee, dan kan ek my koring ook zo terugnemen, maar dan het dat gemaal daar zo. Ja. Het was baie lekker geweest en eerlijk om kind te wees. Oh. Zo vry geweest. Baie lekker. Ek sê altijd, ons ouwe mense het mooie herinneringen van ons kinderjare. Nou kijk, ons het mos hier, ek weet nie, iemand het seker vir u gesê van die stelsel wat ons gehad het met die toilet. Nou ja, ons het mos nou nie, dit was mos nie spoeltoilets nie. Toe hulle mos nou, kan ek het maar praat nou. Ons het ons die bliktoilet gehad. En dan het ons het mos nou wachten, maar daar gaan uit. En dan is daar waar die nieuwe aanleg daar ook in die huis is. Het is daar zo waar ze eindelijk die kampie wat die nog gegaan het achter, maar daar. Maar daarom te neem kinders moet die plekken. Nou gaan ek nou die antie, gaat nou die ander antie, gaat ek nou dat ek en nog iemand. En dan als ons nou terugkom, dan gee sy nou vir ons een snee brood met suikerwater. Het ons nog kry of, as jy gelukkig is, dan kry jy trippies, maar jy mag nie eindelijk geld gevat het nie. Jou oma, jy nie, jy sê oma of jou ma, sê nie, jy vat die geld nie. Nou kry jy die brood met die suikerwater. En dan het die kinders ons mekaar bijgetekken, loog, soos ons sê. Nou, dit was nou, maar nou later jare die anderstelsel was nou ingekom. Wat is speletjies in julle gespeel? Oh, ons het bijspeletjies gehad. Ons het bok staan stijf, hoeveel vingers op jou lijf was ons mekaar sy rug. En ons het kennetje gespeel. En blikje aspai. En blikje aspai. En wat was dit, dat ons wegkrijg was die gespeel. Ons het baie kinder, en dan het ons een kind, ja, kindje gespeel, en dan het ons moos een klip gehad, was om hier vijf klippe, nee, dan sit die klippe so in jou hand, en dan tos dit, ons noem het tos, dan tos die nou so die stam, nou gooi, skit jy dit so, en dan gooi jy dit op, en dan moet jy nou die klippe optel, maar eerst jou hand aan die ander klippe raak, dan is jy uit. So, dit is ook een klip, nou ander spelletjes gaat daar zo nie kan dink nie. Maar het was een lekker dag geweest. Ja. Het jylle ooit veldkos in die veld uitgegrawe of by mekaar gemaakt? Nee, ja, vroetings. Ons het vroetings geëet, maar ons het plat gelee op die gras. Ons sal eet, maar niemand sal dit nou eet, want dit is te veel dier. Nou sê ek, maar die uitie was al van dier en beeste wat ons geëet het. Nou sê ek, jy moet nie eet nie, want die dier het daar oorgeloop. Nee, eindelijk nie. Nie was, soos die tuine nou gewees het, nee, was daar een sekere soort eindje in die tuin. Ja. Nou, die kinders het gegeet, maar die groot mense het nie iets gemaakt daarvan. Dus, maar die kinders als nou tuin toe gaan, daar graven die eindje uit. Ja. En kou dit, maar nie eindelijk. Ja, maar ons het baie rauw patat geëet en rauw beet het ons geëet. Nou wil ons het nie eet nie en toch was vir die mense eet hulle dit nie. En het julle maas nog kruie gebruik? O ja, dit was ons medicijne geweest. O ja, die wille als in die, en die begon die alles en alles. Ek het soms, ek vat soms so vijf soorten, en dan sê ek vir die mense, ek het daar weer, my medicijne is reg, wat julle bietjie hee, ek gaan julle bietjie geef aan die hand, nie. Dan is het die kimmermaal kamelle, en is het rosmarijn, en is het wille als, en is die wille dagga, en soms ook kom sy met mekaar, nou kook ek het, en dan sit ek in die ijskas, want ek altijd gesê, mense so die houtflasjes kry, dan wil nie die drink, en gooi een beetje jening in, want het vir my het het gehelp, ja. En as my soms is, as jy jou mag, of jou vrouwe deel nie goed voel nie, gebruik en daar dit, maak altijd skoon in jou lichaam, ja. Ja, dat is ons medicijne geweest. Want jy koop die kimmermaal by die apteek, maar die groene werk die beste, want die blommiekie kan jy nou vat en ook kookwater kan jy oor daarmee was. Ja, baie goed vir die oor en so. Ja. Hoe sal jylle sê, het Elim verander van daai tyd na nou toe? O ja.
Soos ek wens, ons kan weer daar Elim kry, maar ons sal dit nooit weer kry nie, want die, ek sal nie sê die type mense wat nou in Elim bly en so, sê. Ek is soms een beetje baie ontevrede met die leefstijl van Elim. Al die jong mense. Jong mense, jong kinders wat so rook, oeie, so baie hartseer story. Vir my is dit baie hartseer story. Die ander dinge van buiten, wat ons waar ingekom, nie? Ja. Want ek het een seentjie opgepas, van 7 jaar oud af. En hy rook nou. Ek het hom nog nie gesien rook nie. Maar ek is buiten leeggestel, hy is nou 13 jaar oud. En ek weet nie wat het daarby sy oma verkeerd gaan nie. Maar ek is om die slaaploze nachte. Maar ek bid net altyd vir hom, dat hy net nie op tik moet gaan nie. Is dit een probleem hier by julle? Ja. Probleem, wat nooit gewees het nie. Nooit gewees het nie. Kinders en groep gewees het. Is rechtig. En nou, hulle gaan by die sigaret in by die skone bottel geskors. So, ek denk, hy is nou vir 2 weke was hy geskors, hy was hy in die skool nie. Maar wat sê jylle nou sê, is daarom nog lekker om te bly op Elim vandag? Oeh, wat is daar, ek het altyd gesê, toe ek in die Kaap het gekom het, toe ek gesê, dit is nou plek van bejaardes, af te die oort. Baie lekker om hier te bly, waar alles die goeie vriende het. Ek vind dit baie aangenaam. Maar ek wou nie eers Elim toe gekom het, baie jammer. Maar hier was nie die toilet nie, hier was die kracht nie. Ek het my oom kom oppas, in 2001 het ek Elim toe getrek. My ouwe huis is hoe in die dorp, ek was seker by 2 van my sisters. En nee, ek kan nie Elim toe kom nie. Ek het so elke maand of 2, ek is verskoning uitgesoek om stad toe te gaan. Dan gaan ek stad toe. Dus my oma Leen, dan kom ek weer terug. Maar toe is die aangebouw is, die badskam en die kracht en al gaan nie, toe is ek Elim toe vir die tyd. Stad nie sien nie. Ek wil hom nie sien nie. En naweek is genoeg. Baie lekker, baie lekker. Want dit hier in die huis, ek groot geworden met my oma, want hy was lekker die jare. Oeh, om hier te gebleven, as hulle so skape geslag het, en die brood en die bolletjes, oeh, en hulle het, die skape word geskeer, en nou na school, en as ek so min tyd in die huis, en hulle begin, gaan ek woltrap, as ek daar van die woltrap, en jy dags, vetterig van al die wol, wat geskape het, en ek is op die perrekar, ek was daar na die lande toe, daar by die koring, oeh, het was wonderlik om by my oma, daarom, ek het baie geleer, wat ek vandag kan doen, want ek is lief vir alles vir koskoek, vir was en vir strijf, vir alles vir skoemaak, want hulle het my klaar gesê, hulle sal nie, as ek oud word in bed leen, dis hulle alleen nie vir my kon werk nie. Want ek, hulle sal nooit recht doen vir my nie. Sy sal die oor doen. So, nee, ja, dis van die Elim, ja. Het die groot mense ooit vir julle stories vertel toe julle klein was? Ja, ons ouwers het voor ons, my ouwers het voor ons, my pa het voor ons stories vertel. En ma was my altyd besig gewees. My pa had stories geteel. Wat sy stories? Maar ek kan nie meer onder wat sy stories. Ek kom vir my vat nie. Nie spookstories nie. Ja, spookstories ook. Maar ek het al gewoon hier spook het in Elim, want die man vertel vir my van spook. Nee, en die tyd dat sê hulle, dat die een wat nog gesterf was, oeh, die een spook. En die ene is in die volgende week had daar weer iemand anders tegen, en had die een klaar gesproken, en spreek die ene weer. Nou, niemand gesien nie.